al hier wat vir die doop is. Vandag het ons ook een doop van Celie en Carmien. Wees my soms so met julle hande, wie is hier vir die doop? Vandag, hier is een hele klompie. Nou toe, is baie lekker dat julle hier is. Ek weet die mense van Klerksdorp en julle paar hoekie van Bloemfontein. Kom ons begin, deur somme net die Here te dien en te loof en saam te sing. Thank you.
Heere Jesus, as ons vanmôre verskeie maniere, party digitaal, sommige hier in die kerkgebou, by u wil kom stil word, dan weet ons u is heilig. Heere, ons weet dit beteken nie dat ons nie in die teenwoordigheid kan kom nie, Heere, maar dat u ons wil skoon was, en dat u ons wil aanraak, en dat u ons lewens wil verander vir die beter. Dankie dat ons kan sing, dankie dat ons 'n stem het, dankie dat ons so by mekaar kan kom en sommer iets van die teenwoordigheid en die sang en die saamwees kan beleef, kan voel. Dankie dat ons kan weet dat u by ons is. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. Hey, weer eens baie welkom, ek het nou vir die, allemaal wat vir die doopie is, welkom gesê, dan wil ek sommer net vir Gertie en vir Stein, die ek steek op julle hande vir die wat julle nie ken nie, hulle is nou amptelik oupa en oma, so ons kan vir hulle lekker hande klap gee. Sally en Laurense babiekie, Carly, ek sien dat doopnaam is Carly Ann, ek weet waar is die Ann vandaan kry Gertie. Sy is gebore gister, as ek reg onthou, is dit gister, eergister, ja, en dit gaan baie goed, as alles goed gaan word, sy vandag ontslaan, dan, waar Cindy hulle, Cindy, hulle het verloof geraak, oor die vakantie, ons kan vir hulle ook een lekker hande klap geef, baie lekker dat julle, dat hulle ook daai groot stap geneem het, en dan is hier ook mense wat, Tannie Nicoline, en die tweede Tannie se naam wat ek nie gekry, en die steek het Tannie se hand op, Tannie Nicole, daar is wel baie welkom, hulle is nou nie van die doop, van die doop hier nie, maar hulle is besoekers, of vir die eerste keer hier, en dan, ja, dit is allemaal wat ek wil welkom sê, en as hier iemand al ingeglip het, wat ek nie welkom gesê het nie, wat vir die eerste keer hier is, baie welkom, het is lekker dat julle hier by ons is vandag, en dan ook natuurlijk, van die mense wat nog digitaal by ons inskakel, baie welkom. Ek wil gou vra, dat die kinders gou vorentoe kom, so al die kinders wat wil, kan gou vorentoe kom. Daar sê. As jy van plante hou en jy kan plante identificeer, moet jy vir al kom. Kyk of jy sy blommiekie kan sien. Goed, hier is min. Mijn kinders wat vandag wil voor toe kom, ja nou, dis het julle twee, so dan sal julle maar al die sweets kry, kom staan nie voor by my. Wie van julle kan raai wat sy plant is die? Een moerbei. Ja, ek denk jy te lang vir die syverms geboer hierdie jaar. Denk jy, Lanai, dis een onkruid, of denk jy dis een lekker ding om te eet? Hier is sy vruggie. Ok, ek het ook so gedink. Kom, ek vraag ons so in die gemeente, is hier iemand wat hierdie ding, hy het nou bykie verleep, al so om en by kan identificeer? Olieboom, wie dit gesê? Ja, het een paar gesê, olieboom. Nou, ek het nou hierdie week een baie interessante ding beleef. Ek het appeliefies, ek het so tonnelkie by die huis en ek het appeliefies geplant. En die van julle wat nou appeliefies ken, sal wees die blare as hulle klein is, lyk nou nog ons soos 'n olieboom. En toe het ek, onder die appeliefies was hierdie ding, en Dominie Frans het by my kom kuier een keer koffie gedrink, en ek het om my appeliefies gaan wys, gooseberries in Engels, en hy het vir my gesê, maar hier groei een olieboom, en ek het vir oom Frans gesê, nee man, hier is een appeliefie, dit is net een ander soort, hy moet so lyk. En toe was ek nou een week weg, en toe ek terugkom, toe lyk die verskil vir my bykie baie, maar dit was toe ek hierdie dingetjie sien, waar sit hy nou? Kom, ek breek hom af. Hierdie is hoe disselboom of olieboom, excuse, sy blommiekie lyk. En toe ek hierdie sien vir die eerste keer, toe kan ek dadelijk Google, en ek kan gaan kyk, en ek sien toe my maggies, dit was die heel tyd die olieboom gewees. So in Frans en my ouwers was ook iewers daar wat my pa vir my gesê het, hy weet nie van hierdie appeliefieboom nie. Hulle was toe reg gewees, maar hoor mooi, dit was eerst toe hy een vruggie begin vorm.
wat ek kon sien, Lanay, dit is niets om te eet nie. Gaan jy nou wys hoe lyk die vrug van hierdie ding? Hy sal in jou keel vastsit. Kom ons kyk, kom ek wys julle gou die verskil. Daar is appeliefies, lekker. Daar is 'n disselboom. Lanay, dink jy sal daai groen ding sal jy kom insluk? Kan jy hom eet? Nee, okay. Toe ek nou gister hierdie plant uitruk en ek die blommetjies sien en ek besef dis 'n disselboom, toe was ek baie vinnig om hom uit te ruk, want ek wil nie hy moet saad skiet nie en ek wil nie nog disselbome hê nie, en daar was toe 'n ander tuintjie wat ook so lyk like, wat ek toe besef dis 'n olieboom, ek dink is dieselfde as 'n disselboom. In elk geval toe dink ek weer aan die Bybel. Want in Matteus staan daar die volgende. Matteus 12 vers 33, 'n boom word geken aan sy vrugte. En Jesus het self een keer gesê, moenie die onkruid uittrek as die plantjie klein is nie, wag tot hy groot word. Want dan kan jy sien wat is vrugte, hoe lyk hy en wat is belangrik. So in die nuwe jaar dink ek is belangrik om vir mekaar te sê dat ons bietjie na ons vrugte kyk. Want partykeer is daar vrugte in ons tuin of in ons harte wat nie vrugte is nie, wat nie daar hoort nie. Anders gesê, partykeer dra die goed wat slegger is in ons lewe sekere vrugte. Kom ek vra vir julle twee, as ek iemand haat, wat se vrug sal daar in my lewe wees? Hoe gaan ek optree? Gaan ek vriendelik wees en mooi praat of gaan ek lelik wees en lelik praat? As ek iemand haat, lelik wees of lelik praat. As ek jaloers is op iemand, dan sal ek dalk met daai persoon nie goed gee nie, of ek gaan nie omgee nie. As ek selfsugtig is en net aan myself dink, dan is die vrug van selfsug is, ek deel nie by die skool met my maatjies nie, of met my boetie en my sissie nie, maar julle deel mooi nie. Ek weet, ja. So, liewe gemeente, julle kan gaan sit, kom ek gee gou vir julle sweetie. Nee, okay, dis reg. Ja, nou as jy iets anders soek in die naai tyd by my draai maak, hoor. Ek wil so in die begin van die nuwe jaar, wil ek julle moet saam met my, net so 'n bietjie dink oor die dinge in jou lewe, die vrugte wat jy dra, die manier wat jy optree, en kyk, is daar nie dalk 'n dissel tussen die vrugte nie? Is daar dalk nie iets van jou optrede, wat jy nou kan sien, hoor jy maar, hierdie vrug hoort nie in my lewe nie. Kan ek weer herinner, wat is die vrugte van die gees? Die vrugte wat ons behoort te dra, as gelowiges, Galasiërs 5, liefde, blydskap, vrede, geduld, kan ek dit weer sê, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Dit wat nie soos hierdie vrugte lyk nie, behoort eintlik nie in ons tuin te wees nie. En miskien is dit goed om vandag by die Here stil te word, dat hy jou help onderskei. En miskien is daar 'n paar goed wat jy vir die Here moet vra, hy wortel en tak uit jou hart uit moet pluk. En soos ek met hierdie olieboom maak een kant te gooi, sodat dit kan doodgaan, en sodat die goeie vrugte son kry, en sodat daar vrug is, want, julle sal nou nie glo nie, toe ek hierdie boom uithaal, toe sien ek daar is 'n paar tamatieplantjies, wat onder hom gesukkel het om te groei, want hy het die son gevat, en hy hoort nie eintlik daar nie. Kom ons gee 'n oomblik van stil gebed, en ons bring ons vrugte voor die Here.
Amen. Die kers wat ons aansteek is vir ons een symbool daarvan, dat die Here hier bij ons is. Die Here wil nie hê die onkruid, die dussels, die oliebome moet ons leven oorneem nie. Hy wil juist hê, hy het ons geroep, ons is bedoel om vrug te dra, sodat ander daarvan kan kry en kan geniet en self by die Skepper uitkom. En daarom groet ek elkeen van julle vanmore hier oor die digitale media in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Die een wat weet wat hoort en wat moet uitgehaal word. Kom ons staan nou, dan sing ons een loflied saam. Die gedeelte wat ons vandaag uitlees, kom uit Matteus 13, vers 31 tot 33, een baie bekende gelijkenis, twee gelijkenisse eindelijk wat Jesus met die disciples en met die skare gedeel het. Matteus 13, vers 31 tot 33, die van die wat die Bybel sê, kan daar oopmaak, ek lees die 2020 vertaling, dit is ook op die bord. Sal ons daarna kyk. Maar voordat ons dit saam lees, kom ons, stel ons net oop vir die woord en vir die gees om in ons harte te kom werk. Here Jesus, U is die tuinier van ons siel. U is die een wat die grond ken, die grondontleding doen. U is die een wat laat groei. U is ook die een wat kan skoonmaak. En ons weet, U woord is een tweesnijdende swaard. Deur die woord kom bemoedig U ons, en U kom raak ons aan, en U kom sê vir ons wie ons is, en wat ons roeping is, maar U kom haal ook al die onkruid en die vuile goed uit. En daarom wil ons hartse kamers vir U waarheid oopmaak, want U kan daar kom waar niemand anders kan nie. U kan daar grou waar ander mense nie kan grou nie. En Here, partykeer is ons blind van ons eie tekortkominge en die dinge wat ons terughou in die lewe. Daarom wil ons vra dat U vandag hierdie woord weer diep kom krap. En Here, partykeer is het seer, partykeer is het ongemaklik, maar ons weet altyd dis vir die beter. En ons wil bid dat ons so aangeraak sal word deur die woord en die gees, dat ons nie anders kan ons om so te leef, dat iemand in die week vir ons sê, ek sien iets in jou vrugte raak, wat ek nie voorheen raak gesien het nie. Ons bid het in U naam alleen. Amen. Voordat ons saam lees, net so 'n bietjie agtergrond oor
die hele gedachte van die koninkrijk van God. En ons gaan vandaag oor lees. En dit is eindelijk, en mense besef het nie altyd, dit is een van die goed waar Jesus die meeste praat. Die koninkrijk van God. Maar is ook iets wat ik vermoed, als ik een papiertje hier zou uitdeel, of een boodschap zou uitsturen op die digitale media, en sê net in twee sinne, wat is die koninkrijk van God, dat baie van ons dalk so'n bietjie langer gaan dink as wat ons verwag het. Want wat is hierdie koninkrijk en wat beteken het? Nou so'n bietjie achtergrond net om te verstaan hoekom die gedachte van die koninkrijk van God in Jesus' tyd so'n belangrijke rol gespeel het, is om te besef dat die Israëlite vir 'n baie groot deel van hulle lewe onder ander koninkryke moes buig. Dink nou maar aan Egypte, waar hulle onder die farao fisies moes buig, swaar gedra waar hulle slawe was, hoe die Here hulle daar met Moses uit Egypte uitgelei het. Later in die koningse tyd weet ons daar was 'n groot mag wat hulle die Assyriërs genoem was, wat baie wreed was, as hulle mense doodgemaak het, het hulle velle afgetrek en aan palen gehang, net om idee te gee, hoe erg hulle was, en hulle het vir 'n tyd lang oor Israel geheers, oor Juda, oor die volk van God, en later was daar die Babyloniërs het hulle tempel vernietig, en hulle weggevat uit hulle land uit, en daar was toe nog Grieke en die Persiërs, en later ook in Jesus' tyd die Romeine. Maar vir die grootste deel van die volkse geskiedenis, moes hulle die knie buig voor ander lande, wat dikwels hulle godsdienst ingeperk het, hulle belasting gevat het, sodat dit vir Rome gaan en nie vir hulle eie omgewing nie, en wat dit vir hulle baie swaar gemaakt het. En daar was profete, en gaan lees maar weer Jesaja en Jeremia en die profete, wat opgestaan het en vir die konings gesê het, asseblief, wil julle nie die Here vertrou nie? Wil julle nie die volk voor God bring en God vertrou dat hy ons sal bevry en dat hy ons sal lei nie? Maar keer op keer het die konings alliansies met Egypte gedoen of hulle het afgode gaan vra om te help en dan het dit net erger en erger en erger met die volk gegaan. Tot op 'n punt voor Jesus se koms waar die profete ophou praat het. En daar letterlik 'n paar jaar, 40 jaar of so was, waar daar nie profete eintlik opgetree het nie, maar waar daar hierdie diep besef gekom het, dat het nou net die Here is wat ons kan help. Konings het teleurgestel, regeerders het nie gehelp nie, en daar het onder die profete en onder die mense die bewustheid begin groei, dat het net God is wat nou self kan ingryp. Mense is te wisselvallig, hulle is nie betroubaar nie, die Here kan nie deur hulle die groot verskil maak nie. En dan is het baie interessant, dat Jesus, juist in die tyd wat hierdie tyd ryp was, dat hy kom. Nou, die verwagting van die mense was iets verskriklik groots. Net om 'n idee te gee, daar was 'n hele paar groepe, maar daar was, om net voorbeeld van twee groepe te noem, daar was byvoorbeeld 'n groep wat hulle genoem het, die Essenaars, en hulle het gesê, God gaan nou ingryp, maar wat hy gaan doen is, hy gaan 'n klein groepie mense by mekaar maak, hulle daar in die woestyn wegsteek, en dan gaan hy kom, en daar gaan letterlik, amper soos Heliese komeet wat op die aarde neerval, daar gaan fire en brimstone kom, en al die mense gaan doodgaan, en die Here gaan oorbegin met hierdie groep spesiale gelowige mense, amper soos in Noagse tyd. So jy kan hoor hierdie skouspelagtige idee van vuur en vlamme en komete wat val, en as net hierdie groepie wat oorbly. Ander groep was weer die selote, miskien het jy al die Engelse woord zealot gehoor. Dit was weer mense wat gesê het, man, die Here gaan vir ons 'n soldaat stuur. Hy gaan vir ons 'n Gideon stuur, of 'n Simson. Iemand wat groot is en sterk is, wat 'n swaard kan dra, wat mense kan opsweep om te beklei, en die Here gaan ons kant wees, en ons gaan hierdie Romeine en al hierdie ander mense, gaan ons met die swaard uitdryf, dis die enigste manier. So was daar verskillende groepe, maar allemaal het hierdie groot gedagte gehad van 'n soldaat, of vuur, of vlamme, en dan kom God, en ons het dit nou vir 'n lang tyd bietjie daarby stilgestaan, en hy stuur sy seun na die aarde toe in vorm van 'n babietjie in Nazareth, en hy word in 'n krib gebore tussen die diere,
En God begin die verhaal van sy koninkryk, waarvoor allemaal gewag het, en hy dop dit heeltemal om. Dit word in nederigheid en eenvoud tussen skaapwagters en wyse man in 'n krib word hy gebore. Geen wonder die fariseers, skrifgeleerders, die ouens wat die groot bang en die fireworks en die sparks verwag het, het gesê, maar hierdie Jesus pas nie, dit werk nie. Ons verwag iets groots, God werk nie deur sulke goedjies, klein maniere en klein goedjies nie. En daarom is het belangrijk dat om net te verstaan, voordat ons bij die gedeelte kom, dat van die begin af was daar hierdie wow verwachting, maar God het van die begin af, in die klein dingiekies, in een krib met een babiekie, met een ma en een pa Josef, wat maar eenvoudige mensen was, het hy begin werk. En as ons nou hierdie gelykenisse lees, dan bou Jesus verder op hierdie gedachte van die koninkryk en hoe dit eintlik is. Kom ons lees nou Matteus 13 vers 31 tot 33. Hy het nog een gelykenis aan hulle voorgehou. Die koninkryk van die hemele is soos een mosterdsaadjie wat iemand geneem en in sy tuin geplant het. Dit is die kleinste van alle soorte saad, maar wanneer dit groei het, is dit die grootste van al die tuinplante en word dit 'n boom, sodat die voëls van die hemel in sy takke kom nes maak. Hy het nog 'n gelykenis vir hulle vertel. Die koninkryk van die hemel is so suurdeeg wat 'n vrou geneem en 3 saton koringmeel ingewerk het. Saton is so 40 liter. 3 saton koringmeel ingewerk het totdat dit heeltemal deursuur is. Nou net tot sover wat ons nou saam lees. Jesus kom verduidelik iets van die koninkryk, hierdie nuwe koninkryk van God. God wat self beheer vat, wat self kom en sê, ek wil my eie seun stuur, dat ek julle kan wys hoe lyk my hart, van die konings en selfs die profete het regtig teleurgestel. En wat eintlik sy hart kom bloot lê vir ons. Hy kom sê vir ons, deur 2 metafore te gebruik, hoe die koninkryk van God is. Nou, julle ken dit al sekerlik, die mosterdsaadjie is 'n baie klein plant, en dit word nie noodwendig die grootste boom nie, maar dit word 'n groot struik, so hierdie nuwe vertaling het mooi vertaal te sê, van die tuinplante is dit van die grootstes, so groot dat voëls daarin kan nes maak. En daarom kom sê hy, dat partykeer is dit 'n klein dingiekie, wat 'n groot verskil kom maak. En dieselfde met die suurdeeg, ek weet, ons koop nou baie keer goed wat klaar suurdeeg in het, of ready yeast, of wat ook al, maar in daai tyd was suurdeeg 'n proses, wat jy dit ingeknie het, en ingewerk het, totdat dit die hele brood is, en dan word daai plat stuk brood rys, en naderhand word dit 3-4 keer groter, as wat dit aanvanklik was. Nou, die aanvanklike gedagte is, dat dit klein goedjies is, wat 'n groot verskil maak, en dis waar, maar ek wil vandag op iets anders fokus, wat ek denk ons baie keer mis. Het jy al opgelet, dat buiten hierdie beelde, saam met tyd gepaard gaan? Dit vat tyd. Dit vat tyd vir 'n mosterdsaadjie wat klein is, om te ontkiem, om die eerste blaartjies uit te stoot, om te groei, en uiteindelik 'n bos te word, waarin 'n voël kan kom nesvaak. Dit vat tyd om brood ordentlik met suurdeeg te meng. Jy moet knie, en dan moet jy weer knie, en as jy dit ordentlik wil doen, dan knie jy tot jou arms moeg is. Behalwe as jy van die nuwe masjiene het, wat self knie. En dan uiteindelik moet jy dit los, waar het bykie hitte kry vir 'n tyd lang, totdat het reis, en eerst dan kan jy hierdie brooddeeg gebruik, en is het reg om 'n lekker brood mee te bak. Die feit is, dat Godse koninkryk begin klein, dis waar, maar dit begin nie net klein nie, dit neem ook tyd. My thema vir vandag is, klein begin, aanhou wen. En hierdie beginsel word nie meer in ons tyd so hoog geag nie. Klein begin,
en die ding van tijd is goed wat niet lekker op ons oor val nie. Misschien kan ik niet voor ik dit weer verduidelik, een verhaal vertel wat jullie allemaal zal ken wat iets daarvan illustreer. Ik denk allemaal van ons het al gehoor van die verhaal van die haasie en die skulpad. Wat van die kinders het het al gehoor, haasie en die skulpad? Haas een paar, oké, daar achter, ja nu. Misschien die ou verhaal van die haasie en die skulpad. Die skulpad wat die haasie wat die hele tijd vinnig is en vir die skulpad uitdaag vir een reesies. En albei spring weg. En al die dieren in die dierenrijk staan langs die pad en bij die wenstreep opgewonden. En haasie is so vinnig, hy is oortuig, hy gaan wen. En kort voor die wenstreep besluit haasie, hy is nou moeg, hy gaan nou slaap, want hy is so vinnig, skulpad sal hom nooit aanhaal. Inhaal nie, skulpad hou net aan en aan en aan op sy stadige trant. En toe haasie wakker skrik, toe skulpad oor die pad. En die motto, die story achter die story, dit wat het oorgaan is, dat partykeer is dit wat ons vinnig doen, nie so wonderlik nie, maar iemand wat aanhoudend net aanhou en aanhou en aanhou, is dikwels die een wat op die ouwe einde wen, en nie noodwendig die een wat die vinnigste doen nie. Maar hierdie twee goed, in ons samenleving, tyd en klein, verkoop nie lekker in die koerante, en is nie lekker deel van ons leven nie. Ons hou van groot dinge. Hoe groter die kar, hoe beter, groter die huis, hoe meer spasie, hoe beter. Ons sê vir mekaar, droom groot. Of, gaan groot of gaan huis toe. De vriend gehad wat gesê, hy mik vir die sterre en as hy val, dan val hy dan tenminste op die wolke. Ons sê, mik hoog, gaan groot, doen het behoorlik. Dit is die taal van ons tyd. Ons beleef het op verskeie plekke. Deesdae, en ek weet, is nou wel een ou story, en ek weet, jong mense raak baie keer geïrriteerd, maar baie keer kom ouwer mense en hulle sê, daar kom jong mense by hulle besigheid of hulle firma werk, en as hulle instap, dan wil hulle som op topskaal begin. En as jy met ouwer mense gepraat, vir al die wat van onderaf opgewerk het, sal sê dat hulle beleef nogal soms, nie alle jong mense nie, dat daar jonger mense is wat in die werksmag intree, wat nie bereid is om onder te begin nie. Hulle wil eintlik hier so net voorboe, wil hulle inval, en dan is hulle ontsteld as hulle nie kan nie. Weer eers daai gedagte van, wil groot begin. Ek soek nie hierdie klein goeikies, klein dingetjies nie. Klein goeikies vir ons is baie keer net nie so belangrik nie, maar een van die interessante dinge, is as ons altyd groot dink, dan maak het jou baie keer moedeloos. Maar as ons baie keer dink, ek begin klein, ek breek het af, of ek hoef nie daarbo te begin nie, dan kan het baie keer maak het een mens meer vrymoedigheid hê om met iets te begin. Aan die ander kant, hou ons nie van dinge wat tyd in beslag neem nie. Ek het nou baie gesê, ons leef in een kidswereld, ons is al so deel daarvan, ons kom het nie achter nie, maar as ons een ding bestel, en hy is oor drie dae nie in ons postbus, of by Postnet, of by Pep, of waar kon ek het wil sien stuur nie, dan is ek op die foon. Ek sien hoe besig is Loot, sy afleweringsplek hier so hier, by die Spar by ons, en hoeveel mense oor dit bestel, en eenvoudig is dit makkelijk en is vinnig, en jy hoef nie te wacht, te lang te wacht vir iets nie, ons leef in een kidswereld, kidsgenerasie, kidskols, microgolwe, cellfone, daar word nie meer so sterk klem geplaas op die beloning wat ons kry, wanneer ons dinge oor een lang tyd aanhoudend doen nie. Iemand skryf nou die dag in een artikel, die jonger generasie, hou so 3 jaar by jou werk. So wanneer jy by jou beroep kom, of jy doen aansoek vir werk, en hulle sien jy was 10 jaar daar, dan dink hulle dadelik iets fout. Hoekom het hierdie ou so lang by een plek geblei? My pa het 35 jaar diens by een firma gehad, en hy daar afgetree, en hy het vir sy hele lewe omtrent daar gewerk. En julle hoor dat ons ietsie van die volharding, van die aanhou klein begin, aanhou wen, dat ons dalk ietsie daarvan soms verloor in die wereld waar ons leef. Jesus sê, die Here sê, sy koninkryk is nie kits gis nie. Dit moet ingemeng word, dit moet ingedruk word, en van daaraf maak dit die hele brood
rijk en kan hij beginnen om uit te zitten. Die Heere sê, sy koninkryk is niet soos die groot bome wat je bij die kweekerij koop, wat hulle met een lorry en een kraan kom aflaai, wat je die gat soms weer 3 meter grauw en morgen het jy boom in jou tuin nie. Het is een saaikie en het vat tijd en het vat aandag. Maar als jy dit recht cultiveer, dan groei dit. Geestelike groei is organisch. Bedoelende, dit is iets wat van die grond afkom en groei. Dit is niet iets wat ek in een self-help-boek kan kry nie. Verandering, rechte verandering, diepgaande verandering in my leven. Of het nou een slechte gewoonte is, wat ik weet niet die vruchten van die geest complementeer nie, en of dit sommer iets is wat ik weet die Heere van mijn leven bedoel en wat ik mee sukkel, is niet iets wat ik soos een rekenaarprogram installeer en als hy 5 minuten vaar, dan koop ek een nieuwe rekenaar, wat mijn rekenaar is te starig nie. Dit is iets wat van onder af groei en broei en kom, en dit is die type goed wat die Heere Jesus sê, wat rechtig een verskil in die wereld maak. Soos jy vandag hier sit en jy het planne, groot planne vir 2021, as ek vir jou sê, great, ek wil jou nie mismoedig maak of ontmoedig nie, maar ek wil vir jou sê, as dit by geestelike groei kom, en by jou verhouding met die Heere, en met die verskil in jou leven, wat jy dalk met een nuwejaarsresolusie hierdie jaar beplan het, wil jy nie maar klein begin en die Heere toelaat om in jou hart te werk nie. Wil jy nie maar geduld beoefen, een vrug van die gees, en vir die Heere tyd gee om daar die onnodige goed uit jou hart uit te ruk en te pluk nie. Die Koninkryk van God werk nie kits, vinnig, makkelijk, eenvoudig nie. Dit kom baie keer met pijn en oor tyd, en het verander ons leven. Mag ons in 2022 die saaikie laat groei en die sierdeeg van die Heere deur ons leven laat werk. Want dit is wanneer ons een verskil in die wereld maak. Dit is wanneer ons van die grond af groei, wat mense na ons kan kyk, die voels in ons takke kan kom die smaak, die brood lekker smaak, lekker gereis het, en onze verschillen in die wereld kan maken. Amen. Ons het nou vandaag ook die voorreg om te doop. En misschien is die doop een van die mooiste voorbeelden van hoe die Heere met iemand klein begin, een saaikie plant, Celia, Carmen, ietsie kom sê, kom aanraak, en hoe daar die potentiaal is oor baie jare om te groei in die geloof en een verskil te maak in die wereld. Ek wil vraag Carmen en Salie dat jy voor kom staan, ons sal nou vir Lea laat kom. As jy het ook so met jy by die doop vond, kan kom staan asjeblief. Carmen, sal jy, ek weet ons het nou 1 jaar terug al oor gepraat, maar jylle onthou ons het lekker, dat ek hier onder kom staan, ons het lekker gesels oor die doop, wat dit beteken, en ons het so'n bietjie gesels oor Abraham en die pad wat hy ook geloop het, en hoekom ons klein doop ook in die NG Kerk. En daarom wil ek wees oor ietsie deel oor wat die doop vir ons beteken. Dit is nie net vir jylle twee en vir klein Lea nie, dit is vir ons allemaal om te onthou dat ons ook op een dag voor die Heere gekom het en hy ons aangeraak het, en dat dit nog steeds geldig is vir ons ook. So daarom, lieve gemeente, luister gerus saam en hoor, wat is dit wat die doop vir ons wil sê, en wat die Heere deur die doop vir ons wil sê. God het in die Ou Testament alle ooreenkomst met Abraham aangegaan, ons noem het een verbond. Die verbond kan vergelijk word met het testament waarin God al sy gawes tot sy kinders sy beskikking stel.
By die doop bevestig God dat ons en ons kinders in hierdie testament ingesluit is. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. Dit beteken dat hy ons vader is wat ons liefhet en dat hy vir ons sorg elke dag. Dat Jesus Christus ons verlosser is en dat die Heilige Gees in ons woon, van ons nieuwe mense maak en ons lei. Geen mens kan hierdie gawes van God verdien nie, want ons sonde waarmee ons gebore word veroorsaak dat ons eindelijk die dood verdien. Jesus het echter die straf vir die sonde op hom geneem en aan die kruis in ons plek gesterf. Daarom kan God nou die ewige lewe as geskenk vir ons aanbied. Ons kinders en klein Lea is hierby ingesluit. Al kan sy dit nog nie verstaan nie of 'n belydenis sê nie, dit is genade dat die Here sê ek wil haar aanraak voor sy dit nog dalk heeltemal verstaan. Die betekenis van die doop kan ook verkeerd verstaan word. Het is nie een mooie gewoonte nie, wat ons net doen terwille van die ander mense of die familie nie. Het is nie een bijgelovige handeling nie, sy gaan nie, nadat sy gedoop is, nooit siek word of so nie. Het is ook nie een geleentheid waar kinders hulle name kry nie. Dit gaan by die doop oor God, wat hom met sy liefde aan mense verbind, en dan nou vanoggend specifiek een saaikie kom plant. En klein Lea, en vaak om sê dat sy vir hom baie spesiaal is. Goed, Lea kan nou vorentoe kom. Is hulle hierdie kant? Hallo? Ek weet nie, ek sien hulle nie. Daar sê, Lea kan maar kom hoor, sy kan so met hierdeur kom, is reg. Daar sê. Ek sien, jy het gesê, sy is bykie moeg, ek sien sy gaap. So, jy was reg. Silje Carmine, ek gaan vir jy die volgende vraag vraag, ons het ook al oor gesels. Ten eerste gloe jy in die drie enige God, soos in die Bybel, aan ons bekend gemaakt. Ek gaan al die vraag vraag, dan kan jy hardop antwoord. Ten tweede aanvaar jy dat die boodskap van die Bybel, soos in die belydenisskrifte van die kerk verwoord word, die ware leer van verlossing is. Ten derde bely jy dat kinders van gelovige ouers deur die genade in Christus Jesus aan God behoort en daarom as lidmate van die kerk gedoop behoort te word. En dan laastens beloof jy om hierdie kind volgens die Bybelse leer en belydenisskrifte van die kerk op te voed, vir haar een voorbeeld in lewenswandel te wees en om die gemeente toe te laat om jy te help met hierdie belofte wat jy vandag maak. Sal jy jou antwoord? Carmine? Dan kan jy haar nader bring. Ek weet nie, is daar vriende, familie wat wil bystaan of wil nader staan nie? Opas of oma's, jylle is baie welkom as jylle wil. Nee, hier kom hulle. En dan nader breng. Dat was een bykie hier op haar regie. Sy wil nie, sy moet met die water speel. Lea Nieman, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Heer ons Vader, ons bring vir klein Lea vandag voor u en ons is dankbaar dat u in klein kindertjies al begin werk. Dankie dat ons kan weet dat u vir klein Lea op u naam ken en dat u nou een saaikie in haar hart kom plant het. En ek wil bid dat u vir Carmine en vir Silje sal help om hierdie saaikie kos te gee
en om een voorbeeld te wees van iemand wat so in geloof groei, dat die mense die vruchte kan pluk en die voels daar nuis maak. Ons bid, Here, dat U vir haar sal dra, dat sy sal groei ook in haar verhouding met U, en dankie vir die gawe van kinders en die voorreg wat ons het om vir klein Lia vandag hier voor U te bring. Amen. Kan ek as een oomblik vat? Lieve gemeente, sê Lia, hier is een klein babiekie wat die Here geroep is om een groot verskil te maak. Maar sy kyk na ouers, en sy kyk na my en jou, wat hier sit, en die kyk, om te sien, hoe lyk dit, wanneer die Here deur mense een verskil in die wereld maak. So verwelkom maar, kom ons staan en dan sing ons een lied, om iets te sê van die liefde wat ons ook vir haar toe wens. Sel, of jy my nie wil gekom help om net vir hulle geluk te sê nie, as jy nie omgee nie. Rassel neem leiding by ons jeug. Ons geef julle kersie met die datum op. Lia, Carmen, die gedagte is, as jylle hierdie tyd elke jaar vir die kersie aansteek, vir dalk vertel van maskers en goed wat ek hoop, sy nie veel van onthou nie, en ook vir ons sê dat daar dag was wat die Here gesê het, sy spesiaal. Dan gee ons ook een Bybel, vir as hy groot genoeg is, hoe lekker gaf. Die doen we nie verveel al. Die Bybel wat as hy groot genoeg is, sy kan lees, en waaruit sy ook kan groei en kan leer. Sy, dis maak my so. Ja, sy, dankie. Is jou Bybel? Dankie Rassel. Ek jy hele kan gaan sit. Daarso, ek het vergeet om dit te wys. Sit gauw op, asseblief. Daar is een paar mooie fotoekies vandaan. Ek het maar so paar gekies. Carmine het my hele klompie gestuur. Maar hier is my gunsteling. Dit lyk my soos van vroeg af liefe shop. Vir gemeente, paar aankondigings. Ek wil asseblief vra, ons het een jeugsorgcentrum hier by ons vir kinders nie ouers het nie of sy ouers nie na hulle kan kyk nie, kinderhuis maar, en op die oomblik gaan dit nie so lekker nie, nie net finansieel nie, maar vooral emotioneel. Elsebie, wat een wonderlijke huisma is, waarvoor ons so dankbaar is, sy man Johan,
wat een diabetes, so 3 weken terug, sy het eindelijk sy 3 maanden terug as ek reg onthou, hospitaal toe, hy het onlangs sy been afgesit, net boor die knie, en hy is vanochtend weer in om nog een stukje te laat afsit. So ek wil aan die een kant vir asseblief, bid vir Elsabie, terselfde tyd is daar een klein sienkie van 2 jaar oud, Jordan, by haar geplaas, en op die oomblik is die druk van haar nogal zwaar, sy gee nie om na Jordan te kyk nie, maar met Johan in die hospitaal, en die feit dat sy nie altyd daar kan wees nie, is dit van moeilik, en ons wil graag vir klein Jordan in die kleuterskool sit, maar soos die hele ouers met kinders weet, kleuterskole vra maar baie, so ons wil vra, as jy een bijdra wil maak aan Huiskar PDM, oor die algemeen, elke maand het ons een dankoffer, of een koffertjie wat specifiek gaan vir een saak, hierdie week sin is Carpe Diem, daar is daar achter, is daar koffertjies nog, maar as jy kan een bijdra maak, laat ons die klein mannetjie in die kleuterskool kry en die las van haar ook lichter maak, ons weet Carpe Diem het ook ander dinge wat belangrijk is, wat ons mee wil help. So as jy kan hierdie maand, kry een Carpe Diem koffertjie, en maak een bijdra, en dan asseblief bid vir Johan, en vir Elsabie ook, dit gaan rarig, eindelijk maar kritiek, hulle het sy been nou op een plek afgesit, waar as dit nou weer gebeur, dan is daar nie veel wat hulle kan doen nie, so dit is rarig een ernstige saak. Goed, en dan het ons nou, ja, die ander het ek reeds gesê, maar net sê, volgende week begin die junior omgeegroepe, dis ons sonnaskool of kategese, ons sien baie uit daarna, en sterkte met allemaal ook met die school wat hierdie week begin. Kom ons staan, en dan sit ons een uitstuurlied, en dan bly ons staan vir die seën. As ons hier uitgaan, mag ons hierdie week en hierdie maand een oog hê vir die klein dinge wat iets van Godse Koninkryk deurgee, en mag ons iets hê van die tyd wat die Here vat om verandering te bring, en mag ons die vrugte dra wat ander mense daar buite na die Here toe lei. Mag die liefde van God en die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by ons wees. Amen.